Hartlike welkom aan al my subscribers. Julle, ek gaan my man en my dogter vanaand bederf en ons seën met 'n lekker potkoek. Dis vinnig, maklik en heerlik. En ons het dit laas geniet saam met roomys en hierdie ice cap sommer boor. So kom ek wys julle hoe maak ons hierdie potkoek. So eerste van alles in my maatbeker, julle kan julle sien, daar's 4 eiers. So ons gaan die 4 eiers net gou-gou net liggies klits. Ek moet myne seker inplak julle, anders gaan niks geklits word in hierdie kombuis nie. En dan gaan ons byvoeg 1 koppie suiker, bietjie vir bietjie. So julle, ek wil nie hy moet die hele tyd raas nie, so ek gaan net gou-gou hierdie suiker klaar klits. En soos julle kan sien, hy's lekker lig en romerig. En dan gaan ons byvoeg 1 opgehoopte teelepeltjie bakpoeier, 'n knypie sout en dan 'n halwe koppie gesmelte margarien. Julle kan botter ook gebruik. En dan gaan ons hierdie net deurklits. En ons voeg ook 'n teelepeltjie vanillegeersel by. Julle kan ekstrakt ook gebruik. En dan klits ons dit weer deur. En dan gaan ons 1 koppie koekmeel sif sommer bo oor die eiermengsel. Julle kan die bakpoeier ook sif saam met die koekmeel, nes julle verkies. En nou gaan ons hierdie julle net liggies klits. Ons gaan dit nie lank klits nie, sodat hy net mooi ingemeng is. En dan die res van die flouer wat daar is in die mengbak, gaan ek sommer net deurmeng met my spatula. En dit is hoe vinnig dit is om die deeg te maak. So nou gebruik ek my pot, gelukkig my pot, julle het 'n see-through deksel, my plaat is op nommer 1, julle kan hom op nommer 2 sit, dit hang af hoe dik jou pot is, sodat hy nie moet brand nie. So hierdie potkoek moet stoom. Dan gaan ek net al die deeg inskep. Ons laafvrou deeg. Daar sy, alles is mooi uit. En nou gaan ons net die deksel opsit. Dit neem so 40 tot 50 minute. En daar begin hy te stoom en hy maak sulke borreltjies in die binnekant. En wanneer hy amper gereed is, julle, dan gaan ons 'n lekker sousie maak wat bo-oor die koek gaan kom. En onthou ook, nie vergeet soos ek nie, julle, ons almal word ouer, om jou pot te spuit met kosproei of te smeer met botter voor jy die deeg insit. En nou vir die stroop, julle kan dit in 'n potjie ook doen, laat alles smelt, of jy kan dit in 'n maatbeker gooi en dit laat smelt net in die mikrogolfoond. So daar kom net 3 ingredients, soos 'n halwe koppie goue stroop, 'n halwe koppie margarien of botter en 'n halwe koppie water. Ek gebruik sommer die Rama briek, julle. Ek gebruik sommer so 2 opgehoopte eetlepels Rama. Julle kan dit gaan afmeet, nes julle verkies. En dan het ek my koppie gespuit met kosproei en dan kom die stroop ook makliker uit. En dan die halwe koppie water. So hierdie moet nou net alles smelt. So ek het so 'n minuut in die microwave gehad. Julle gaan hom net deurroer en weer terugsit. En dan gaan julle sien hierdie koek het mooi opgestoot. So julle, ek het my nou 50 minute op. Jy kan 'n stokkie gebruik ook, toetspen, en kyk of hy gaar is. Dit is hoe hy lyk. Moenie worry oor die nattie, want dit is van die stoom. En nou gaan ek hom net vol gaatjies steek en dan gaan ons daai sousie oorgooi. Sorry, ek kyk hom net so intoe dat ek nie weer op terugsit op die warm plaat nie. En dan gooi ons daai lekker sousie bo-oor. En hierdie potkoek julle is ongelooflik lekker. So ek gaan net laat hy staan so vir 5 minute. Ekskuus julle, paranikel. Nou is dit tyd om te skep. Dit ruik heerlik. Julle, kyk net daar. En nou gaan ek sommer 'n bietjie van hierdie Steers roomysie julle bo skep. Water my mond nou julle. En dan of course 'n bietjie chocolate sous. So ek wil net gou gekry het in die kaas. Ons het hierdie gekoop by Spar, hierdie chocolate sous julle is baie baie lekker. En nou vir die taste testing. Bietjie roomys, bietjie potkoek. Julle, hierdie potkoek is so sag. Dis heerlik met die roomys. Jy kan dit geniet saam met vla ook, nes julle verkies. Probeer hom gerus en geniet hom.